As jy wil deel wees van my lewe, die deur is oop. As jy besluit jy wil nie meer deel wees van my lewe nie, die deur is oop. Al wat ek vra is, moenie nie deur staan nie. Jy stop ander mense wat wil deel wees van my lewe om deur te kom.